Op 23 Augustus 1928 het die Dorslandtrekkers en hulle nasate vir oulaas hulle waans opgepak om hier by Swartboysdrif terug te keer na Suidwes-Afrika. 'N half eeuw het verloop na die Transvaalse boere die konijne oorgesteek het Angola toe op soek na 'n land ter bewoning. In die tyd het die boerenrepublieke hulle vryheid verloor, Suidwes-Afrika het 'n Duitse kolonie geword en is later onder beheer van die Unie van Suid-Afrika geplaas. Generaal Hertzog, die nieuwe premier, was begeerig dat die Angola boere terugkeer en onder hulle eie mense kon bly. En so het die einde van 'n era aangebreek. Was een Portugese land en dat sedert 1910 in Salazar een beleid geformuleerd het om die Portugese kolonies vir Portugees. En dan was die Afrikaners daar nie toegelaat om hulle eie taal in die skole te doseer nie en dit was een van die deurslaggevende redes waarom hulle daar weg is. Trouwens, ek onthou, my vader het altyd vertel dat hulle in die skool leer hulle die Afrikaanse boeke, dan sien hulle die polisie van die Portugese na hulle toe kom en dan is die boeke gauw weggesteek en natuurlijk dan is die Bybel uitgehaal en dan is het kastig godsdienst onderrig en as die polisie weer terug is, dan het hulle maar weer die Afrikaanse boeke uitgehaal. Met hulle terugkeer uit Angola het die prinsloos hier in die Gobabis distrik een nieuwe begin gemaak. Die huis wat hulle tans bewoon, getuig van uiteindelike voorspoed. Vandaagse bezoekers word op besonderse wijze verwelkom. Nou, toen ons hier kom, die eerste nacht het ons maar zeker geslaap soos op die trekpad. Je weet, in die waakappe, en onder die wagen, waar ook al. En die volgende dag het my pa begin, hy het een klomp sintplate saamgebring. En by een gooiingsakke gehad, wat ons losgetorring het, toe het ons eerst so'n tydelike skuiling gemaakt met een sintdak en gooiingsak mieren. En toe het ons nou beginne met die eerste wa, of een van die waas, beginne van hierdie swart turf, hierdie klei, aanry jy dier uit die pan wat omtrent 2 kilometer hier vanaan is. En ook kalkklippe, op die kant van die pan is daar ook kalkklippe. En daarvan het ons so geleidelik die sakmure beginne vervang met gestapelde klip. Jy gemisselde klipmure, jy druk hom maar sommer so in die klei vas, jy trap klei en jy bou die mure. Van die nedersettingsregulasies het bepaal dat slechts die blanke boere en hulle gesinne mocht terugkeer. Weens die gevaar van veesiektes moes die vee in Angola aan die Portugese vir 'n appel en 'n ei van die hand gesit word. Tijdens die terugtocht van die Angola boere het Paul Oosthuizen van Grootfontein as jong seun die spanne osse deur die konijne help swem. En toe sê my pa vir my, Paul, jy moet die tou vat. Ja pa. Toe vat ek die tou en ek swem deur met die osse as touleier deur die rivier. Nou vat ek die 10 osse terug want hulle mag hier bly nie. Toe kom daar 'n ander oom Jan, hy sê, neef Willem, kan jou seun nie my wa ook deur swem nie, my seuns kan nie so swem, want ek swem voor die osse. Want kyk, as die os te vinnig swem vir my, dan druk ek my linker voet tussen 2 koppe teen die juk en dan stoot hulle my was. Maar as jy os los, dan swem die stroom af. Ja. Dan het deurgeswem, 1 en weer, 16 keer, deur die Koenine rivier of Swartboysdrif, tussen die krokodil en die sterkstroom. Een aanvankelike plan om met hulle deurkomst die sowat 1800 Angola boere van esels te voorsien, moes laat vaar word toe daar nie genoeg trekdiere gevind kon word nie. In raas is daartoe 27 vragmotors beskikbaar gestel en die ossewaans, wat soveel saam met die trekkers deurgemaak het, is onseremonieel daarop gelaai.
Weer eens moest die onherbergzame landschap van die Kaukoveld aangedurf word. Die keer op vrachtmotors. Die stofstreep kan vandaag skaarse pad genoem word, maar in 1929 was hier bykans niks nie. Die terugkerende boeren en die vrachtmotorbestuurders moest plek self een pad oopkap. So het die reis van sowat 400 kilometer na die eerste versamelpunt meer as 2 weke geduur. Saans is daar langs die vrachtmotors uitgekamp. Gamkarap, plaas sowat 30 kilometer van Utsjo, was die eerste versamelpunt omdat hier baie water was. In een sink- en tente dorp moest die mense hier sit en wacht dat haar plaas aan hulle uitgereik word. Saam met die plaas het elke nederzetter ook een aantal beeste, boorgat en een lening ontvang. Baie het nie kans gesien vir die boerdery nie, en was bereid om vir andere te gaan werk as boormanne of bijwoners. Maar nog belangriker as werk en plase was een ander gave waar die Angola boere te beurt geval het. Die overheid het namelijk die eerste tydelike skole hier opgerig. Boerekinders kon toe vir die eerste keer onbelemmerd in Afrikaans skool gaan. Ernst Meyer, een van die tydelike plaasskole wat dwars oor Suidwes-Afrika tot stand gekom het en vandag nog in gebruik is, vind ons sowat 60 kilometer oos van Gobabis. Kinders kom vanuit die distrik en Botswana en bly die hele week hier in koshuise om onderrig te word. Die vroegste skole vir die kinders van die Angola boere het as verplaasbare skole bekend gestaan. Daar is een tente skool gehou en die onderwijsers moes in karavane leef. Dit was pioniersjare in Afrikaner onderwijs in Suidwes-Afrika, waar onderwijzer en kind son en stof moest trotseer. Roosevelt Meyerse oom Ernst was een leidersfiguur onder die groepie boere wat hier plaase gekry het. Vandaag is Roosevelt self een vooraanstaande beesboer en gemeenskapsleier in die Gobabis distrik. Ons het hom uitgevra oor die vroege skooljare. Die administratie het tentjies beskikbaar gestel, kleiner tente, vir elke huisgesin, 1 of 2 tente. En die kinders het dan met donkieskool toegekom, sondag, een sakkie mieliemeel saamgebring, en een paar stukjes biltong, een beetje sout. En dan het die ouders daarom ook vir elke huisgesin een koe beskikbaar gestel. Gevolglik was dit dan so, dat wanneer die dochters nou soggens die pad moes maak, het die seuns gauw na 'n taklaar kraal toe gehardloop, met hulle gellinkies het hulle dit genoem. Dit was sulke blikkies, gellinblikkies, om die koeie te gaan melk. Nou ja, as hulle dan by die tent gekom het, was daar melk en daar was pap en hulle kom eet. En vanmiddag was daar nog melk en daar is weer pap gemaak, as daar nie van die pap van vanmorgen oorgeblei het nie. Of as die honde nou nie in die tente in was en die pap opgevreet het nie. En op die manier het hulle oor die weg gekom. Vrydag maar weer die donkies gevat, huis toe gery. En daar soos die een ou dogtertjie eendag gesê het, terwyl hulle daar voor die tent gesit het donderdag namiddag, toe sê die ou dogtertjie: "Ai, môre aand is ek weer in my ma se ou weerluishuis." Nou ja, die huise van destyds was ook maar eindelijk nou maar ou regte hardbeeshuisies, want hulle het maar 100 pond gekry om 'n huisie mee te bou. Die ontvangs van die Angola boere in Suidwes-Afrika was nie ooral ewe hartelik nie. Teenkanting het vooral gekom van die Duits sprekende blankes. In hierdie gebouw van die wetgevende vergadering hier in Windhoek is heftige debatte gevoer oor die wenslikheid van die terugkeer van hierdie mense. Die agbare lid van Swak op Mond het om hieroor soos volg uitgelaat: "Is dit dan nou nodig om transportreiers en wildskieters in te voer? Ek sal bly wees as die administrateur op al ons grense groot kennisgewingborde oprig met die opskrif: geen vullis mag hier afgelaai word nie." Jy weet, neef, en dit is daarom bekleiwoorde daarie. Wat van die gewone Duitssprekende? Hulle het ons ook, en hulle het ons ook maar as gevolg van die invloed wat van bo afgekom het,
ook maar de meeste van hulle tamelijk stink behandel. Tamelijk stink behandel. Bijvoorbeeld, hulle jou probeer verneder. Hulle sê, jy kan water daar uit die krip uitskep vir drinkwater, daar waar jou beeste sep. Maar as jy met die dam uitskep, moet jy 10 keer gelling betaal. Maar dat is gelukkig nie allemaal in even, onder elke volk is daar uitsonderings, hè? Die meerderheid van die Angola boere het plaas ontvang in die gebied in die Gobabis distrik, wat as die Hertsog Blok bekend gestaan het. Hier het die omstandighede hemelsbreed verskil van dit waaraan hulle op die waterryke Angolese hoogland gewoond was. Daaruit moes hulle toe nou bestaan maak. Nou sit hy hier op 7,000-8,000 hektaar met 65 beeste wat nie van een goeie gehalte is nie. En al wat hulle dan op die manier kon doen was om daar die paar beeste wat beskikbaar was, wat hulle kon melk, te melk en dan een bietjie room te produseer. Ach, as het baie goed gegaan het, miskien 1, 5 gelling kannetjie room. Langs die sendingstasie het die dorp Gobabis ontstaan. Saam met die Angola boere en hulle nasate het het vooruit gegaan. Vandag word daar soos altyd skool en kerk gehou, sake word bedryf. In die oude tehuis op die dorp is daar een paar inwoners by wie die hedendaagse verbygaan. Ou mense, wat nog kan onthou hoe hulle as kinders groot geword het in een vreemde land duisende kilometer ver. Charlie en sy skoonsus Mita Chapman is die kleinkinders van die ontdekkingsreisiger James Chapman, wat hom in die vorige eeuw by die Dorslandtrekkers in Angola aangesluit het. Soos ek jy sê, toe hy daar sy waag uitgespanne, toe het, was hy hele paar van die kapteins daar geweest. En die sê toe dat hulle wil nie daar blanke zijn. Hulle stakte was een na die ooste toe en een so paar myl na die weste toe. Maar ek sê toe, kom daar een paar rietbokke. En toe sê hulle met sy geweerbe. En hy sê daar by die waan, hy skiet toe, twee van hulle. En toe hy nou daar die twee bokke skiet toe sien hom maar. Ja. Die man die op baie goed schiet, hy moet om doodsel los. Ja. En, nou ja, het was lief weer bezwaar gehad. En jullie daar baie plezier ook gehad? Of? Ja, nee, meneer, daar was. Maar, soos ek sê vir jou, sê was vir jou, ons doppers weet nou nie wat is, plezier nie, ons het maar net speletjes gespeel. Ja. En by mekaar gekom en ons het grappe vertel en so by mekaar goed lekkers geëet en so aan en ons baie riem gespring en al daar die soorte goed. Maar die ander lot, hulle het ons so gedans. Hulle het baie danse gehad. Elke bruilop. En dan is daar altyd een klomp van die ou achteraf portugies ook altyd daar. Die mans het het geniet met die pere. Elke plek moet hulle nou eers afklim en dis mekaar geluk toe wens in nuwe jaar en so skreeu hulle vir mekaar. Ja, en dan drink hulle nou daar een oom. Maar hulle snap sy dan ook? Daar is een nou oom gewees wat vreselik gedrink het. Maar ek sal nie sy naam sê nie. Nee, maar wel. Maar hy het altyd brandewijn gehad. Dan moet hulle nou eers elke ene snap sy kry. En dan word gaan dit al doler soos hulle jaag. Die trekleier Gert Alberts is een paar weke voor die Afrikaners sou terugkeer in Angola oorlede. Sy seun Andries het as veggeneraal in die Portugese oorlog bekendheid verwerf. Flip het as die derde geslag Alberts teruggekeer uit Angola en hom in die Ucho-distrik gevestig. Vandaag kan hy nog die Portugese taal praat wat hy as kind op school geleer het. Kan oom vandag nog Portugees praat? Hoe denk jy dan? Moet ek nou praat? Ja, praat om bykie dat ek hoor. Sê vir ons een gedig op in Portugees. He? Sê vir ons een gedigie op. Nee, ek het jy nou gedig in my kop nie, man. Ja, maar praat om bykie dat ons hoor, oom. Sê sommer vir my iets. Sê sommer falar Portugees hoe lang. Comprender? Portugees. Portugees, nou comprendo. Ja. Ons het vreemde beïnvloeding gehad. Daar was party woorde wat ons gebruik het wat van Portugees afkomstig was. Ja, Portugees moes een invloed gehad. Ja, maar na bykans 50 jaar. Vooral nieuwe dinge wat bygekom het. Ons het bijvoorbeeld vir gymnastiek, het ons gesê bras, achter die brasa, woord brasa aan. Kijk, brasa wiel,
Brasa-stad, nee, bedoel sy gymnastiekstad, dat is waar die gymnastiek vandaan kom, die rubber. En dan het ons bijvoorbeeld vir een vaatje achter hulle aangesê, barriel. Maar dit is definitief nie die Engelse barrel nie, dit is die Portugese barriel, wat hulle sê barriel vir een vaatje. So was daar seker nog een paar woorde soos mate en gewigte, so bijvoorbeeld robba. Ou sal sê, man, my waard, 100 robbas op. Nou, robba was omtrent die koringinhoud van een 4-gelling blik. Dit was een robba. En nou die onskullige krachtwoordkies wat nou ook al hier bekend was? Neef, neef, die mense het nie gevloek nie. Hulle het nie eens die woord vreselik gebruik nie. Vreselik? Hulle het die woord vreselik nie gebruik nie, want ons sê, man, my oe is vreselik seer. So hulle gesê het, verbasend. Hulle het die woord verbasend gebruik as hulle iets nou wil beklemtoon, maar vloekwoorde was daar nou definitief nie. Behalwe dat ons nou hier in die land die oor die grens kom, nou hoor ons hier een woord, en dit was vir ons Angola boere, hulle het ook nie gesê, is een vloekwoord nie, hulle het gesê, dit is laster, die woord bloody fool. Namate die Angola boere hulle in Suidwes-Afrika gevestig het, het hulle in die nieuwe gemeenskappe weer begin kerk bou. Soos hierdie prachtige hervormde kerk op Grootfontein. Nou mag het een aardig voorkom dat mense wat as stoere doppers uit Transvaal uit weggetrek het, as hervormers uit Angola uit teruggekeer. Maar dit is toch wat gebeur het. In 1908 het die gereformeerde kerk in Angola geskeur rondom die sendingkwestie en baie lidmate het toe by die hervormde kerk aangesluit. Die kerkskeuring is vandag nog, na al die jare, een steen des aanstoots. Nou net met die aftrap van die jong dominee pas, het hulle vir hom ook ondervraag. Sê, dominee, gaan jy die zwart volk bearbei of nie? Toe sê hy, ja, en dit staan in Chapmanse weergawe, hier in Chapmanse weergawe, baie duidelik, ek sal dit doen om 3 redes. Dit is een besluit van die synode, dit is een bevoorige besluit van julle kerkraad, en daar was so'n besluit geneem, maar dit word gewoonlik versweeg, en dit is volgens die Bybel. Ek sal dit met my hele hart doen, was sy woorde. Hy was een bietjie baie uitgesproke, en miskien een bietjie te voortvarend. Maar nou hierdie klomp boere, wat nou al hierdie frustraties belewe het, van 1904 af tot 1907, en reeds verdeeld gevoel het oor hierdie hele bezigheid, is ook nie heeltemaal vry te spreek nie. Chapman skryf daar hier in sy weergawe van die verrigtinge daar, dat hy een van die ou boere daar opgestaan het en gesê het, broers, jylle sal miskien nie verbaas wees as hier vandag bloed vloei in hierdie kerk nie. Die Angola boere was betrokke by bykans elke veldtocht wat die Portugese owerheid teen vooral die Ovambos gevoer het. Die boere se krygskuns en onconventionele oorlogvoering en hulle vermoë as skerpskutters het handig te pas gekom. Dit was vooral om die rede dat die owerheid aanvankelijk geen poging aangewend het om die boere te verportugees of die katholieke geloof aan hulle op te dring nie. Na 1914, toe die Angola boere hulle militaire rol uitgedien het, het die ambtelike houding teen hulle ook begin verander. Hulle was 7 in die komando te skiet laat staan. En die kan nie bepaal, hy het links en rechts geskiet. Toe skiet hy, en die skiet om hier, plaas die vang en die kan hy in te val. Net so eventjes. Toe skiet hy weer, die kan nie bepaal die boom rechts. En hy skiet om recht dan weer op die selle plek. En die kan toe val hy weer. En hy word weer een beetje recht en hy skiet, en toe skiet hy om door die rug. Maar nie die rug sting af. Nou toe sy nou klaar. En toe het om Jan Oosthuis gejaag met die perk. En om Willem verder opgelaai, en toen moet hem weggegaan. Dit is hem die commando van 7 personen, is dat aangevat. En hy het toe recht gekom laat? Hy het recht gekom en hy weer commando. Hy het weer gaan skiet. Die Angola boere se krijgsvernuf en vermoë as skuts, is te danke aan die feit dat hulle soveel ervaring op die jagveld gehad het. Nou om Paul Haai story van om Isa Grobber met die oudbeen. Ja, kijk, die ding is zo gekom, hulle het een stel gemaakt met die geweer, ek dink vir een leeuw. Maar nou toe die geweer op klaargestel is, nou moet hy om afloop, om te kijk of hy nou sal afgaan en recht schiet. Maar daar is my nou nie een patroon in nie. Maar die duivel het moest nou daar patroon in is. Ja, soos gewoonlik. Ja, en toe hy om nou afloop, toe is daar patroon en hy schiet sy been af. Toe goed, sy been is toe af.
En die been is nou daar, die dokters nie, die been is nou seker afgesit, en hy is gezond gedokter, en toe maak hom Isaac vir hom, een houtbeen, van een mohove boom, ook een briekswel boom, so'n sachte boom. Hoe wil hy die briekblokke van maak? Nee, nie briekblok nie, ja die briekblok, ja, helemaal recht. Toe maak hy vir hom daarvan een been, hy werk hier by die knie met een skarnier, gewoon een skarnier. En hier die been onder, na boon toe, met een kruisband, oor sy skouer. Omdat hy al ver vast hou? Ja, om al vast hou. En so loop hy maar tjoeie, tjoeie, tjoeie loop hy. Dit is een kruiwapen. Ja, maar hy reis een perd in een jacht. Nou rij hy in my pa, in die jachtveld, hy was jachtmaat. En so in die bos, jy weet, in een renoster, hy staan op, nie soos een perd nie, hy staan op soos een bees. Ja. Eerst achter en daarvoor. En toe die renoster opstaan, toe sla die schoot. En op Isaac sê, maat Willem, ek nou een lekker schoot, sê ek lek. Hy pa sê, nee, maar ek het nie geskiet. Hy sê, nee, jy het nie geskiet, nie, ek het geskiet. My daar. Ja, hulle strijd. Gaan hy na die renoster toe, toe sê die twee koel so, twee duim van mekaar af achter die blad, dwars die hand. Toen hy pa geskiet en hy geskiet, vanaf, met sy houtbeen. Na al die jare word gelofte dag nog door die nasate van die Dorslandtrekkers in stand gehou. Ons staan hier op Sandveld, een van die geloftefeestterreine in die distrik van Gobabis. In Angola is 16 december ook soos een sabbat deurgebring met een diens wat een volle 2 uur geduur het. Onder hoë koeltebome het die mense op bankies en stoelkies gesit en luister. En later het die trae psalms oor die boomtoppe heen geklink. Volgens wet mag slechts die Portugese vlag by die geleentheid gehuis word, maar teen elke wa het daar ook 'n vierkleur geprek. Dit was op die 16de december. Die eerste geloftefees in die Gobabis distrik is gehou onder die kameeldoringboom op die prinsloose plaas Manina. Die gehardheid en die oorlewingsdrang van die reuse boom vertel iets van die Dorslandtrekkers en hulle nasate. Ek is nou nie een plantkundige nie, maar die plantkundige sê, as een kameelboom onder optimale toestanden groei, dan groei hy 500 jaar, hy staan 500 jaar en hy vrek 500 jaar. En wat is daar is hierdie ou boom? Hierdie ene is nou, hy is nou oor sy eerste 500 jaar. Ek skat hom op 1000 jaar, want in die laaste 60 jaar het hy nog nie 5 centimeter gegroei nie. Maas, jy is nou in Angola gebore. En jy en die ander afstammelinge van die ou Angola boere. Verlang jy nie soms terug na die land van jylle geboorte nie? Ja. Pieter, ons was, ek en my vrou en my kind was, in 73 daar en ook in 74. En jy kon nie duidelik die onderskeid sien tussen gewone Afrikaans sprekende toeriste en mense wat oorspronkelijk daar vandaan kom. Tranen op die wange. Ja. En as jylle vandag terugdink aan die dag, die swaar kry, die afskeid neem? Dit was erg. Dit was baie erg. Maar dit is ironies, neef Pieter, dat mense so lief kon word vir een land wat nooit aan hulle behoort het nie. In die ouwe thuis op Gobabis word die aandse routine onderbreek door een skyfie vertoning van tonele van die Angolese hoogland. Tonele van die land wat hulle as kinders en jong mense in 1929 vir altyd verlaat het. Nou man, as het om Andries huis hier van die achterkant. Ja. Ek sê dat hy is wat net nog gewees het. Zoek een bos uit, dus een boom staan. Zou dat is dit al op maat? Ja. Ja, en daar zie je echt als de balken. Dan zijn we